vers 17. 2 vers 17. Ja, Handelinge 2 vers 17. Wanneer is Handelinge geskryf? 2000 jaar terug. Nee. Alright. And it shall come to pass in the last days, God declares, that I will pour out my spirit upon all mankind, and your sons and your daughters shall prophesy, telling forth divine counsel, and your young men shall see visions, divinely granted appearances, and your old men shall dream dreams. Alright. Vers 19. Julle moet net fokus. And I will show you wonders in the sky above and signs on the earth beneath, blood and fire and smoking vapor. Ish. The sun shall be turned into darkness and the moon into blood before the obvious day of the Lord comes, that great and notable and conspicuous and renowned day. Right, kyk gou vir my. 2000 jaar terug word hierdie opgeteken. Wie haal dit aan? Petrus. Hy haal dit aan op grond van 'n Ou Testamentiese prediker of profeet met die naam van Joël. Alright. So ons moet dit insien. Nou sê hy, hier val die Heilige Gees die dag op die mense. Nou sê hy, this is that wat Joel oor gepraat het. Wat? Die Here gaan sy Gees uitstort op alle vlees, hulle gaan visions sien en profeteer. Hy sê dan dit is nou dit. The sun will get darkened and the moon blood. Vapor. So wat sê hy eintlik? Hy sê dan nou dit speel af. So of Petrus lieg, maar dit speel nie af nie, jy kan dit nie met jou natural oog sien nie, of Petrus praat die waarheid en is 'n geestelike ding. Maar die ouens wat wag vir end time preaching, sê, daai dag toe hy daar staan en praat, die Heilige Gees het oor hulle gekom, is daai vervuld. Maar wanneer die Here eendag weer gaan terugkom, hy praat nie oor die Here se koms nie. Gaan die son darkend en 'n moon blood. Want 'n ou wat profeties wil wees, wat nie was nie, het 'n tydlyn daar gestel, en duisende jare tussen die twee verse ingedruk, omdat hy dit nie kan sien nie. Maar as hy dan die waarheid praat, dan moet Petrus die leenaar wees. Want dan kan hy nie sê, dis Joël se profesie nie. Behalwe as jy geestelik is, en jy verstaan, dat the Son is God, Jesus Christ. He will be darkened, menende sterf. Die moon is 'n hemelliggaam wat light reflekteer. Wat man is. Want ons dra die heerlikheid van God en ons manifesteer, ons reflekteer net God's glory. But the moon will get red, blood. Met ander woorde, die sun get darkened, met ander woorde, hy sterf, sy bloed vloei, en die refleksie van die maan is nie nou meer light nie, but it's red, because we are covered with the blood of Christ. So toe Petrus daar sê, this is that, speaking by Joel, Joel het gesê, en dit speel nou af. Dan kan ons nie vandag as kerk 2015 jaar verder sê, maar jy sê dit, die Heilige Gees het net geval en er was 4, ons was nie daar nie, so ons sien nie lekker die moon en hierdie goed nie. So dis seker iets wat nog moet kom. Jy kan nie met tyd speel soos jy wil nie, want dan vat jy Joel, wat voor Christus is, verby John, om vir ons 'n tyd te gee vir wat dit moet kom.
Alright. Maak dit sin vir julle? Ek sê, jy moet in die eerste plek baie intelligent wees, want 1 + 1 is 2, en in die tweede plek moet jy spiritual wees om te verstaan wat ek sê. Ek sê mos vir jou, ek kan alle profetiese goed kan ek insien wat dit beteken, want dit is my ouma en ek ry by die afgrond af, dis beeld. Dis hoe dit werk. Ja. Alright, ek het vir julle verlede week gelees van this generation. I say, truly I tell you that some standing here who will not taste death before they see the Son of Man coming in his kingdom. Met menende, die kingdom kom toe dit op die kruis was. Die kingdom is nie 'n Joodse 1000 jaar rule wat moet aanbreek nie. Die kingdom is a reigning and a God about, a place where God is. En waar's dit? Is in us. En wanneer het dit gebeur? 2000 jaar terug. Op watter plek? Op die kruis. Soos ek sê, as ons nie daai eerste ding gaan optel nie, en ons wil bly tweede goed, derde goed, vierde goed optel, die Here gaan daar stek. Oor tyd. Want dit is net tyd wat hierdie kindjie se dood kan uitwys van, Gert, waar was jy gewees? Huh? Jy het nie 'n alibi nie. Waar was jy? Daai tyd. Dit nie 'n alibi. Gert het hierdie kindjie dood. So nie sit jy met losstaande feite en sê, die kindjie se naam is Grietjie. Baie mooi. Die kindjie is doodgesteek. Baie mooi. Die kindjie bly in 798 se ringbom. Baie mooi. Dis wat die kerk heiliglik het. Hulle het losstaande feite en waarhede. En hulle kan niks by mekaar sit nie. Hulle kan nie die plan sien nie, want hulle tye is uit. Van nou van julle CSA en daai stories baie anders te check. Maar ek is Gert se prokureur, né? Ja. Hy was 2 jaar in die hospitaal, so hy was nie daar. Alright, ek gaan na the end of the world toe. Ek het die 3 Griekse woorde opgeskryf. Ek het verlede week gehark. Ek het al die blare mooi op 'n hoop gehark. Toe kom daar wind. Dit waai al my blare, die hele wêreld vol. Alright. Die blare, het jy die blare opgetel daar by jou? Tannie Letitia? Nee. Het jy die blare gesien? Maar dit die hele wêreld vol hier gelê. Dit was nie by my. Maar dit was nie by jou nie. Daai stukkie wêreld by ons was dit op. Alright, nou, laat ek julle wys rondom 3 Griekse woorde rondom wêreld. Dis nooit earth nie. The end of the world, ons gaan daaroor praat en lees. Dat ons dit verstaan. Is nie kosmos nie. So as Jesus hulle so praat van die einde van die wêreld, dan is dit verwys die oikumene na Roman Empire. Hulle hiërargie, hulle government, hulle way of doing of Israel. Die Romeinse ryk. Wêreld. As ek sê my blare het die hele wêreld vol gelê, het ek gelieg. Nee, ek het nie. Dis my wêreld. Dis nie die earth nie. So almal praat oor die einde van die wêreld. Here, wys vir ons, wanneer gaan die einde van die wêreld wees? Nou is dit, glory. Dis wanneer die Here eendag hierdie aardbol, kosmos, moet vuur moet laat vergaan. Maar daai Griekse woordjie is nie kosmos nie.
En die woordjie wêreld kom van 2 woorde af. Naamlik man and old. So die oorspronklike woord vir wêreld beteken old man. So, as Jesus sou praat en sê, wanneer is die einde van die wêreld en die seun van die mens? Dan sê hy, the end of the world. The end of the old man. Alright. So as jy nie skerp is nie, en jy's 'n natuurlike mens, en jy ken niks van profetiese goed nie, en jy verstaan nie jou drome nie, maar jy's 'n pastoortjie. En die laaste van jou 5 jaar besluit jy gaan Bybelse tye vat, en begin verduidelik vir die kerk. Ek wonder wat praat Kobus en Larkin nou met mekaar. Hulle is baie besig nou. Ek wonder of Larkin by die Here is, ek hoop so. Hæ? Daar is dalk. Daai grot, daai gleef. Mense, ek kan vir julle wys, die hele Bybel praat nie oor unrighteous en lelike goed, soos wat ons dit preach nie. As Paul en Petrus en John en al daai ouens begin praat oor goed, en hy sê vir die kerk, waaroor hulle moet versigtig wees, is dit nie, hy broer, jy moet versigtig wees, jy die rook, pas op vir die rookduiwel, of vir alkohol, of vir fliek, of vir daai goed nie, hulle waarsku die kerk net oor valse teaching. Want 'n bietjie suurdeeg maak die hele ding suur. Tweede woord is aion, beteken age. When is the end of this age? The way of doing things. Die way hoe Israel dinge doen, naamlik die law way. Kosmos, die woordjie kosmos word meestal verwys vir ungodly, maar dit kan ook verwys na die natuurlike world, maar baie min. So die kans is goed, toe Jesus daar gesê het, die einde van die wêreld is presies dieselfde tyd, wanneer die kingdom gaan kom, of die Son of Man gaan kom in sy kingdom, en ons weet dit op die kruis afspeel, is die einde van die wêreld al reeds daar. Jong, hierdie ding van my wat so toe gaan. Wat Matteus 11:13 sê, for all the prophets and the law prophesy until John. Ons kyk gaan na 'n laaste dag in Johannes 11:24. Mense, daar word CD's vir ons geprint en in posbusse gegooi oor die einde van die wêreld in the last days. We are living in the last days. En die kerk is bang, want hulle tyd is uit. Maar kom ons hoor hierso. Matteus 11:24. Martha said to him, I am certain that he will come to life again, when all come back from death at the last day. Van wie praat sy hier? Haar boetie? Lazarus. So, Lambert, hulle laat Jesus kom. Toe sê Jesus, hoekom meen jy? Ek het vir jou gesê hy gaan opstaan. Toe sê sy, ja, ek weet, in die laaste dae gaan hy eendag weer opstaan. Hoor wat sê Jesus? Hoor wat sê Jesus? Onthou sy sê, when all come back from the dead at the last day, Jesus said in John 11:25, Jesus said to her, I am myself that day and that life. So as jy praat van the end of the world, in the last days, Jesus will return, en al die goed, dan haal jy frase en goetertjies uit, 'n taal uit, van 2000 jaar terug, van mense wat goed geskryf het, en aanhaal van profete voor Jesus se tyd. En jy trek dit verby John the Baptist,
na ons toe om te explain op a natural way, when will the end of the world be and the last day. But wanneer jy geestelik en spiritual is, dan begin jy verstaan, but Jesus sê, I am that day. What day? That last day. So wat hy eintlik wil sê is, die mens, die Jode, was een nasie gewees. Hulle het 'n way van dinge gedoen om by my uit te kom. Die ander nasies het my nie geken nie. Dit het nie gegaan vir hulle nie. Maar daar was 'n tyd wat hulle sal inkom, but it's not their time. But al hulle sal vervul word in die belofte van die seed wat sal kom, or die king wat sal kom. Okay. Amper is Eddie nat daar. Sy's 'n bietjie nat. So, nou praat hierdie ouens en sê, the end of the world is the way of Roman Empire in this age and then godly. The way wat die mensdom met God 'n verhouding gehad het. Dit is die einde daarvan. The last day is die laaste dag. Met ander woorde, die dag was die manier gewees natural om by die Here uit te kom, by the way of the Jew and the law. Maar I am now the last day. En almal wat in Christus Jesus is in die seed, kan die belofte kry van ons lewe in die laaste dae, al vir 2000 jaar. Maar daar's nie iets wat 'n laaste dag wat moet aanbreek, soos hulle om preach nie. Kan julle verstaan? It is fulfilled in Christ. 'n Profetiese woord werk nie so, watch it. Dit werk nie so, op hierdie dag gaan dit realiseer, en dan na dit is dit verby nie. 'n Profetiese woord van Bybeltyd, Lambert, werk so. Ek profeteer, 'n specific time wil iets kom. En almal na daai tyd gaan in dit loop. There's no end in prophetic word. So wat Larkin hulle gedoen het, die futuristiese ouens en die meeste kerkwêreld, die Pinkster ouens wat end time preach en rapture preach en al daai goed preach, wat hulle doen is hulle vat Ou Testamentiese profete, omdat hulle die woord en die beeldspraak en die goed nie verstaan, die plan nie verstaan nie, die woorde uit konteks uithaal, vat hulle dit verby Christus, wat dit actually vervuld, en almal wat daarna in dit loop. Dis hoekom Petrus 40 dae na Christus sê, this is wat Joel praat. Want hy is verby Christus. En ek, wat 2000, ek is dalk in 1980 gevul met die Heilige Gees, ek kan nie lekker onthou nie, kan sê, this is wat Joel gepraat het. So ek kan na Joel toe gaan, maar ek weet, Joel het nie van my spesifiek gepraat nie, hy het gepraat van 2000 jaar terug se kruis, en almal wat in kruis is, loop in dit. Kan julle dit sien? Explain ek dit, okay. So Jesus said to her, I am myself that day and that last life. So, hy sê vir haar, jy is nou deel van die kerk. Ja, jy kan wag vir hom. Jy kan wag vir die laaste dag van hy eendag weer gaan opstaan. En dis wat die kerk doen. Of jy kan sê, Jesus Christ is that last day. En life and immortality nou daarvat. Elke belofte van die Here is actually vir ons gegee. Ek verstaan dat prakties en natuurlik sien ons nog nie goed nie, maar ek glo dat geestelik ons alles het. Die rede hoekom ons natuurlik goed nie sien is because of our belief and our faith. Want Henry, jy weet, jy bid vir mense wat gesond word. Jy weet, as hulle nie glo of jy nie geglo het nie, werk dit nie vir jou nie. But it only works when you pray for them. As they believe in jy. Goed werk vir ons as ons dit net glo. The last hour. Nou kry jy professors, hulle is eintlik
professors op verkeerde muur, hulle klim op lere wat verkeerde muur staan. Nou is hy geleer, soos wat ek geleer was vir 30 jaar deur die kerk, nooit regtig ondersoek gaan instel, en die gees van die Here gehad, om vir my te sê, dis verkeerde muur nie. Wat goed preach oor, this is the last hour, kom ons gaan na 1 Johannes 2 vers 18 toe. The last hour kom net 4 keer voor in die Bybel. En John praat daaroor. Little children, it is the last hour. And as you were given word that the Antichrist would come, so now a number of Antichrists have come to you, and by this we are certain that it is the last hour. So praat van the end of the world, it's done. Praat of the kingdom wat gekom het, it is done. This is the last day, Jesus Christ is the last day, it is done. This is the last hour. Hoe preach mense vir ons, this is the last hour? Jy preach net, this is the last hour, as ek nou vir julle gaan bid. Want dan gaan jy die laaste hour ervaar. Christ. Daai end time preachings maak net mense die mekaar, laat mense fight, los jou leeg, maak jou bang, en die plan van die Here kom nie tot stand nie, want elke ou het 'n suitcase in sy hand, want Jesus kom enige oomblik nou. Is ek die enigste ou wat kan hoor? Henry, dankie jy ook. Want Jesus kan nie nou kom nie. Want die kerk het nog nie die koevert op tel van sy eerste koms nie. Miskien is ek 'n doellose man. Miskien is ek 'n leienaar. Maar ek wil vir julle sê dat Jesus is nie een nie, en hy is nie doelloos nie. Alles wat hy gemaak het, sal so gebeur. This is the last hour. The disciples were not confused about the last day nor the last hour. It is we that do not understand Bible times and prophetic words. End of the world, last day, hour. Voor ek nou more time praat. Ekskuus, tot wat jy nou gelees, die laaste. Ek het 1 Johannes, vers 2 en 18. 2 vers 18. Ek gaan nou praat oor no more time, om dit te explain. Alright, voor ek dit praat, enige ding, wat gemaak word, het 'n manual. As jy TV gaan koop, het 'n manual. 'n videomasjien, 'n manual. Alles het 'n manual om presies te sê hoe daai ding werk. Wat is vir daai tyd wat hy werk? Die Bybel, luister, is die mense manual. Wat presies sê hoe daai manual moet werk. Om watter rede sal julle enigsins dink dat Jesus vir die disciples sê, skryf 'n manual. En dan is daai manual nie vir ons vir nou, vir die aarde nou nie. Maar dit gaan oor eendag. Wanneer Jesus weer gaan terugkom, wanneer die einde van die wêreld gaan aanplaas, wanneer dit die last hour is, en the last day gaan wees, dan is dit mos 'n manual wat nie relevant is tot ons lewe nie. Maar as ek vir julle kan sê, Jesus Christ is the end of the world. An end of doing a specific way of things. And His grace, dan kan jy dit implementeer. As ek vir jou sê, Jesus sê, He is the last hour and the last day. Ek wag nie meer op daan goed nie. As iemand my boek klaar gelees het,
wil ek nou vir jou sê, as hy aan die einde van my boek kom, en al die skrifte wat hy gebruik het en explain het, en hy glo nog nie, dan is daai ou nie born again nie, en hy is verlore. Hy is heeltemal geen gees van God binne in hom nie. It's impossible to hear what I'm saying, en dit nie iets trigger by jou nie, is onmoontlik. Tyd, ek wil 'n bietjie vinnig met julle praat oor tyd, there's no more time. Wat ek vir julle wys, dat disciples 2000 jaar terug sê, there's no more time. Ons is natural, dit is ons groot probleem. Ek het vir die Here gevra, Gert, ek het vir die Here gevra, wat is die groot probleem van die mens? Hoekom sien ek goed raak en ander ouens nie goed nie? Sê die Here, die bril wat jy op het spiritual, hulle het natural bril op. Nou perceive hulle alles is natural. En die oomblik van jy het natural perceive, mis jy die Here se plan. Want his word, ek sal vir julle lees, is spiritual food. It's truth and spiritual. It's not natural. En mens sal nie net van natuurlike brood eet nie, maar van elke woord wat van God afkom. It's spiritual, it's powerful. Tyd is gegee vir die natuurlike mens. Ek wil weer sê, tyd is nie gegee vir die spiritual mens nie. Jy moet dit sien. Tyd is gegee vir die natuurlike mens. Is ons natuurlik? As we bear, ja. As we bear the fruit, the image of the earthly. Jy ken hom as 1 Korintiërs 15, ons het hom al goed uitge... As we bear the image of the natural and the earthly, so, and let us also bear the image of the spiritual, the heavenly, Christ. Maar jy moet verstaan, time is vir die natural man. Wat môreoggend gaan sê, sommiges van julle 8 uur opstaan om werk toe te gaan. Dit is vir die natural man, but time is not for a spiritual man. So hoe meer spiritual jy word en hoe meer spiritual goed jy wil implementeer en wil kry, het tyd nie 'n houvas op jou nie. Kom ons lees dit. Revelation 10 vers 6. Nou sê iemand, Openbaring lê in die toekoms, ek vir jou wys, die hele boek Openbaring, want ek kom nog daarby, speel af op die kruis. Jesus se time, the day of the Lord, toe Jesus op aarde was. So, omdat ek Openbaring 10 vers 6 lees nou, is nie iets wat nog moet kom nie. Alright. I swore by him that liveth forever and ever, who created heavens and the things that therein are. Dit is seker King James. And the earth, and the things that therein are, and the sea, and the things that which are therein, that there should be time no longer. So in Openbaring is 'n vision wat John kry van wat afspeel on the day of the Lord, want Jesus sê vir hom, come up here, ek wil vir jou wys wat op die day of the Lord afspeel. En dan gaan hulle nou moes deur die verse, hy sien nie 21 visions omdat dit 21 boeke is nie. Hy het een vision, en hy skryf dit nie net om Eddie, net dat ek en jy moet verstaan, as ek vir jy sê Openbaring 10 vers 6, dat jy dan weet waar dit is. So nou sê hy, die dag van die Here het al hierdie goed in Openbaring laat gebeur. Ek gaan praat oor die perde wat uitkom, wat dit beteken, en alles wat in hulle hande is, en al die goed, die berg, die see, en al die goed, wat dit beteken, dat ons dit kan verstaan. Maar in dit sê hy nou, I swore, on earth en by die see en goed, that there should be time no longer. So daar's iets wat plaasgevind het, dat tyd vervuld is. In the fullness of time, God sent his son, in the fullness of time. Wat beteken? Time is full. So daar was natural mense en hulle het time gehad. Die natural, as long as the earth remains, seasons will remain, but the earth is natural. The natural man het tyd nodig, time. Hulle het hulle het the last day gehad, hulle het the end of the world gehad, but in Christ Jesus, God fulfilled everything.
En nou, as jy in hom is, dan loop jy in daai fulfillment, waar daar no more time is. Die Amplified sê dit eintlik baie mooi. Hy sê, Yes. he swore, Ja, no more time should intervene, and there should be no more waiting or delay. Dis al time-related. Waarvoor hulle nog wag om op te tel. Ja. Want Die kerkewêreld daar buite, sy einddoel is om jou in die hemel te kry. ja, En alles, die hele dogma, die hele leerstelling, alles gaan om jou in die hemel te kry. Daarom kry jy preke wat vrees inboesem. ja, As die Here nou kom vanaand, broer, waar is jy? Of as dit en dit, end times, as dit en dit nou gebeur, waartoe gaan jy môre, jy weet? Waar maak jy jou oë oop as jy sterf? Nee, in die hemel, jy weet, want almal vrees die hel. So, die hemel is die einddoel, maar hulle mis die koninkryk. ja, Die koninkryk moet hulle nou al optel. ja, Die koninkryk moet hulle optel en in Jesus se voetspore leef. ja, Soos Jesus. Ja. Hulle moet groei na die volle statuur, na die volle maat wat Jesus was. ja, So, dan is ons mos aan die regterhand van God. Ons Dan is. is ons soos Jesus. ons is, Nee, dan is ons eintlik die Christus vir die wêreld. ons is, So moet ons dan nou wandel. Dan het ons klaar die einddoel bereik. ons is, So, daar's no more time. So, waarvoor hulle nog wag en 1000 jaar wil insit en 7 jaar verdrukking en by the way, ek het ook tot bekering gekom deur 'n visie van die wegraping. Ja. Skrik my alie af, Ja. hol die volgende dag. ek het drome gehad van wegraping baie, Verstaan jy? toe ek onbekeerd was, ja, Absoluut. So, maar as Jesus vir Martha sê, ja, Lazarus sal weer opstaan, dan sê sy ja, eers in die opstandingstyd. laaste Met ander dag, ja, woorde, daai teologie, ja, daai lering is ook aan hulle in daai tyd geleer en hulle was bekend met die terme en die teaching van die opstanding. dis hoekom die Jood nog wag, Yes, maar want hy verstaan nie Jesus nie, hulle wag nog vir Jesus om in Jerusalem in te stap en daai goed te en doen, hier sê Jesus vir haar. Hy sê vir haar, maar ek is die opstanding. Verstaan? en die lewe, En die lewe. ja, Eintlik that settles it. ja, Hoekom hulle daarna nog verder karring met tye en met ander woorde aan die einde van tyd met die opstanding, daar sê Jesus vir haar, maar ek is die opstanding. Van daar af mis die teoloë die hele ding. ja, oor 1, 2, 3 ouens, Ja, dit het begin by Ribera, Francisco Ribera in 1650, ja. toe die Rooms-Katolieke paus sê, hoorie, die kerk sê, ek is die antichrist, ons gaan moet 'n teeveld hier maak. Toe kom hy, toe begin hy goed neerpen en skryf en te sê, maar die Boek of Mormon is futuristies, dit kan nie, die paus kan nie die antichrist wees nie, en so dit begin. En toe kom Darby, en hy vat dit. En daarom kom Scofield en hy bring dit in die Bybel in. Die grootste Bybel vandag in die wêreld is die Scofield Bybel. En die Scofield Bybel is wrong. Want sy tye is uit. En na Scofield daar is, toe kom Larkin. En hy besluit hy gaan Bybelse tye vir mense in prentjies sit, sodat ons dit kan maklik sien. Met al hierdie goed wrong. Hoor hierso, Galasiërs 4 vers 10. Ek gaan nou stop, dan kan jy lekker saamgesels wat hulle wil. Galasiërs 4 vers 10. Paul skryf dit al 2000 jaar terug. Wonder wat sal hy vandag sê? Anton? Ye observe days, and months, and times, and years. I am afraid of you, lest I have bestowed upon you labor in vain. So, Christus het, as jy praat oor tyd, moet jy baie versigtig wees, dat jy dit nie verby Jesus vat nie. Jesus vervul dit. Nou sê Paul hierso al 2000 jaar, ek is afraid dat ek verniet aan julle gewerk het, because you observe still
days, months, times and years. Johannes 7 vers 6 sê, then Jesus said unto them, my time is not yet come. Dis voor die kruis. But your time is always ready. Twee Korintiërs 5 vers 16. Dis my laaste vers. 2 Korintiërs 5 vers 16. Because of this decision, we don't emulate people, people by what they have or how they look. We look at the Messiah that way once, and God did all wrong, as you know. We certainly don't look at him that way anymore. So daar's 'n tyd toe ons Jesus natural geperceive het. Maar nou, kyk ons nie meer na Jesus Christus as 'n natural een nie. Daar's 'n tyd wat die wêreld, time en tye en jare en seasons natural gehad het. Waar hulle law natural gehad het om by die Here uit te kom. But in the fullness of time, when time was full, God sent his son Christ, and he became the end of this world, end of this time, no more time. Full time, prophecy. And everyone after that walks in Christ, in the fullness. Dis hoekom die kerk mag glad nie praat oor end time, end of the world, last hour, antichrist en al daai goed nie. Dit is, want die Bybel is geskryf vir die Jode vir daai tyd. Al die profete het vir die Jode gesê, hey, Christus kom, die Messias kom, hy is die koning wat gaan kom, hy is die koning, hy is die boompie wat gaan kom, hy is die een wat gaan kom, hy is die een wat die koninkryk gaan bring. Toe Jesus daar kom, toe preach hy en sê, the kingdom is now near, grace is now near, time is now full, alles is klaar. So nou sê ek, vir 2015 jaar loop die kerk en goed, ons sien nie goed nie, hoekom? Want ons is natural minded en ons tye is uit. Van die oomblik van jou tyd herstel, dan begin jy te sê, nee maar Jessie, dis wat Jesus vir my gesê die aand, jy wag vir goed, jy moet nie wag nie, begin het loop. Nou begin die losstaande feite krag dra. Oor time. En hierdie was nog net die begin. Ek is nie eens in die eerste 5 bladsye van die boek nie. Nou moet julle weet, hoe vol is die skrif. As jy gaan begin praat oor profetiese woord, en jy sien daai ding uit, my jene. Alright, wat sê julle?